Die politie het onderneem om die voormalige interne auditeur van Misdaad Intelligentie se geheime fonds weer in 'n soortgelyke pos aan te stel. Kolonel Kobus Roos het sy werkgewer Arbeidshof toe gesleep omdat hy meer as 3 jaar gelede van die geheime fonds na die oop fonds oorgeplaas is. Dit nadat hy glo beweerde bedrog en korrupsie van onder meer die omstrede voormalige intelligensiehoof, luitenant-generaal Richard Mdluli, oopgevlek het. Kolonel Kobus Roos het in die hof getuig, hy is as interne auditeur van die geheime fonds van misdaad intelligensie verplaas, omdat hy bedrog en korrupsie oopgekrap het. Solidariteit het Roos gehelp met 'n aansoek teen die politie oor onbillike arbeidspraktyk. Hy het sy werk gedoen, hy het beweringe van korrupsie en bedrog het hy oopgevlek. Hy het vir sy meerderes gaan sê, hy is gesê, hou op daarmee, dis aan die skerpioene geopenbaar, dis aan die valke geopenbaar, dis tot op hoogste vlak geopenbaar en hy is aangesê om eenvoudig op te hou hiermee. Advokaat William Mukari, wat namens die politie optree, het gesê die balje te dagvaarding op luitenant-generaal Richard Mdluli probeer onderteken om in die saak te kom getuig. Toe persoon wat by die voormalige intelligensiebase huis was om gebel het oor die dagvaarding, het hy opdrag gegee dat geen persoon enige papierwerk moet onderteken nie. Roos beweer een van die redes vir sy oorplasing is dat Mdluli self by bedrog en korrupsie betrokke was. Hy het in ander woorde sy werk gedoen, hy het korrupsie oopgevlek en as gevolg daarvan is hy gewiktimiseer en so geskuif. Die SAPD het nou toegegee dat hulle vir hom 'n soortgelyke pos sal aanbied en hy moet dan nog oor nag gaan kyk na wat beskikbaar is. Die polisie het ingestem om Roos se regskoste te betaal. Die saak gaan môre voort. Gerard Pretorius, E-nuus, Johannesburg.